Zo zien we ook die thema van die prediking vanochtend is, laat ons God zijn grootheid prijs. Dit is een senior dienst vanochtend, en ik denk uiteindelijk, wanneer mens op die punt kom, wanneer je jezelf senior noem, dan blijft daar vir jou een groot begeerte oor. En dis dat jy in elke opzicht God sy naam groot sal maak, aan hom die eer sal bring, hom die lofliedere toesing wat nodig is. Hulle sê, dit is, as jy die verskil tussen jong en oud, is dat die dag wanneer jy nou senior is, al die goed wat jy graag wou gehad het toe jy jong was, is nie meer vir jou belangrik as jy die dag senior is nie. Klomp van daardie goed verval, dan sê jy natuurlijk spijt het oor het klomp goed. En wat belangrijkste wat oorblij, is dat God in jou leven verheerlik sal word. Kom ons lees het saam. Van Paulus, apostel van Christus, Jesus, deur die wil van God. Aan almal in Efese wat aan God behoort en in Christus Jesus glo. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voordat die wereld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelijk voor hom te wees. In sy liefde het hy ons, volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem, om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy groot genade, wat hy in sy geliefde seun vrylik in ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos, en is ons oortredinge vergewe kragtens die rijke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak, en dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is onder een hoof te verenig, namelijk onder Christus. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit ook voorgeneem, hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Deur God het ook julle deel geword van die volk van God, toe julle die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing, gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees, wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseel. Die Heilige Gees is die waarborg, dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy allemaal wat aan hom behoort, volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Liewe vriende, luister net hoe begin Paulus hierdie gedeelte. Genade en vrede vir julle. Maar kyk net wat sê hy daar. Vir julle almal. Hierdie is inklusief. Vir elkeen wat vanoggend hier sit, kom sê hy genade en vrede vir julle. Wat is daar meer wat een mens verwag, wanneer jy kom en jy sê, ek is op een senior ouderdom? Dat jy in elke opzicht van jou leven Godse genade sal ervaar en sal beleef. Dat jy sê, vir jouself sal kan sê, daar is my niks belangriker, as dit sy genade in en deur my leven sigbaar en werkbaar sal word nie. En dat ek as gevolg daarvan, die vrede van God sal ervaar. Die vrede wat die menselike verstand te boven gaan. Die vrede wat alle vrees uitdryf. Die vrede wat God sy liefde ook onderstreep. Daarom wil hy ook vanoggend vir julle kom sê, wat hier sit, ook vir ons senior mense in besonder, genade vir julle en vrede vir julle allemaal. En wanneer hy dit sê, dan kwalificeer hy ook. Dit is inklusief. Maar op een manier is dit ook exclusief. Want hy kwalificeer.
Hy kom sê vanoggend, julle wat aan die Vader behoort. Baie sterk om plaas het, deur te sê, daar is iets nodig, voor jy hierdie seën en genade kan ontvang. Iemand wat hierdie seën en genade nog nooit ontvang het, hierdie vrede nie, sal nie weet wat het is om aan God te behoort nie. En iemand wat nie aan God behoort nie, sal nie weet wat hierdie vrede en hierdie genade beteken nie. Daarom ook, liewe vriende, is het belangrijk dat jy vir jouself die vraag sal afvraag, waar staan ek vanoggend? Waar staan ek? Dit is nie te sê dat as jy sien hier is, jy die vrede in jou hart het, omdat jy reeds Godse genade en sy vergifnis ervaar het of aanvaar het vir jou leven. Ek kom met baie senior mense te doen, en het ek mee te maken, wat met een stuk twyfel nog in hulle leven leef. Wat vir jou sal sê, ek weet nie of ek goed genoeg vir God is nie. Ek weet nie of ek enige ewige leven sal hê nie. En daarom het hulle geen vrede nie. Daarom is die genade van God nog nie deel van hulle leven nie. Daarom sê hy, julle wat aan die Vader behoort. Hierdie seënwense wat daar is, wanneer hy sê almal, hy sê dit hier so, aan almal in Efese wat aan God behoort en in Jesus Christus glo. Daar word gesê dat hierdie, die oudste afskrif wat ons van hierdie dokument het van Efesiërs, is daar die plekje waar Efese geskryf is, of geskryf moet wees, is oopgelaai. Want Paulus het heel waarschijnlijk op hierdie stadium in die tronk in Rome gesit, en het was hierdie een algemene sendbrief. So daar die openingkie kon enige gemeente sy naam ingeskryf word. Dit kan wees Jerusalem, Rome, Bagdad, Kaapstad, Vishoek. So hierdie brief is ook vanoggend aan Vishoek geskryf. Aan elkeen van julle wat in Christus Jesus glo en aan God behoort. Wanneer ons dan sê, wanneer ons dit besef, mense, kan ons mos nie anders as om lof aan die Vader te bring nie. Hoekom? Hoekom wil ons in lofsange uitbars? Een paar dinge wat in hierdie gedeelte voorkom, hoekom ons dit kan doen? Die eerste plek, die geheim is uit. Die geheim is uit. Dit is nie meer een geheim nie, dit is nie meer een stuk mysterie wat God se bedoeling vir hierdie wêreld is nie. In Hebreërs 1 sê hy vir ons, vroeger het hy met ons gepraat deur die profete, het hy met ons gepraat deur Abraham en Moses en daardie mense, deur die apostels. Maar vandag kom praat hy met ons deur Jesus Christus, ons Here. Die geheim is uit. Daar is nie meer, die Hebreërs skrywer ook sê, 'n doek oor ons oë, wat het vir ons moeilik maak om te besef wat God se bedoeling met ons is nie. Hy kom en hy openbaar homself ten volle aan elkeen wat in Jesus Christus glo, sodat ons kan weet presies wat God se bedoeling met my en jou is. So volledig openbaar hy aan ons. En wanneer ons dan daardie geheim wat uit is, wanneer dit gebeur, dan besef ons is aangeneem. Daar word ons gesê, mense, ons moet Jesus Christus aanneem as ons verlosser en saligmaker. Maar weet julle, hoekom kan ons dit doen? Omdat God in die eerste plek vir ons aangeneem het. Hy het ons sy kinders gemaak. Hy het ons deur sy gees geroep om sy kinders te word. Hy het sy eie seun gegee om aan die kruis te sterf, sodat ek en jy sy kinders kan wees. God het my en jou aangeneem. Efesiërs 2 vers 8 en 9. Uit genade is julle gered. Deur die geloof. Nie uit julle self uit nie. Want dis 'n gawe en 'n geskenk van God. En daarom het julle niks om op te roem nie. God het ons aangeneem. God het jou aangeneem. Deur Jesus Christus ons Here. Wat het gebeur toe hy dit gedoen het? Sy seun is aan die kruis vastgespijker. Dis waar oor ook hierdie Jesus Street Show sal gaan. Jesus is aan die kruis vastgespijker om een rede, sodat my en jou sondes vergewe kan word. Sodat daar vir ons volkome verlossing kan wees.
zodat ik en jij met God verzoen kan worden. Wat betekent het? Zodat ons verhouding met Hem herstel kan worden. Dat ons in een nieuwe en een wonderlijke verhouding met Hem kan staan. En daarom, lieve senior lidmate, is het zo uiterst belangrijk dat jij op hierdie stadium van je leven geen twijfel meer zal hebben over wat Godse bedoeling voor jou is. Godse bedoeling voor jou is dat Hij, dier Jezus Christus, jou sy kind wil maak. Dat Hij ook voor jou wil kom sê, jy is van al jou sondes vergeven. En Hij het gekom en jou van alle ongerechtigheid gereinig, dier Jezus Christus. Daarom sê Hij ook dan voor jou, omdat Hij jou aangeneem het, neem Hem aan. Vandag, as ek julle roep, vandag as ek met julle praat, moet julle antwoord, moet julle gehoorsaam wees. Die Heer is een uitnodiging vir elkeen van ons, zodat jy nie, wanneer ek het regtig mense, om dit om maar so eerlijk te sê, het ek al by mense gesit, wanneer hulle kritiek ernstig siek is, wanneer daarop hulle sterfbed lê, dat hulle so onrustig is, dat hulle so onzeker is, dat hulle nie vir met zekerheid kan sê, wow, I'm going home, ek is op pad huis toe nie, omdat hulle nog nie hierdie principe verstaan het nie. Ek wil nog nie precies weet waar oor het gaan nie, en daarom al daar die twyfel, daarom daar die onvrede in hulle lewe. Jezus het vir jou gesterf, Hy het jou sondes vergewe, verlede tyd. En daarom kom sy vir ons, ons is sy kinders. Ons is aangenome kinders, maar volledige kinders. In die Bybelse tyd was daar geen verskil tussen jou eie kind en wanneer jy kind aangeneem het nie. Jy was volledig op dieselfde vlak as daar die eie kind. Hy het ons sy eie kinders gemaak. En dit sien ons ook daar so in vers 5, want hy sê, daarom is ons Christus sy kinders en deel van die volk van God. U is deel van hierdie gemeente wat aan Christus behoort. U is deel van sy lichaam hier, maar u is ook deel van die groter kerk van die Here deur die wereld. Die kerk wat uit vele ledemate uit bestaan. Die kerk wat 'n groot verskeidenheid het van ras, kleur en nasie. Maar voor die kruis van Jesus Christus is daar geen vlakke of verskille nie. In Jesus Christus is ons allemaal diezelfde. Deur hom vrygekoop. Volgende ding is dat ons kan sê, omdat ons sy kinders is, leef ons anders. Vers 4. Die Vader self het ons in Christus gekies, om afgesonderd vir hom in hierdie wêreld te leef. Geheilig met reinheid. Wat betekent dit, broers en susters? Hebreërs sê ook vir ons dat julle op hierdie stadium van julle lewe eintlik al self leermeesters moes gewees het. Julle moes al in staat wees om vir ander precies te kan leer en te kan vertel wat het beteken om kind van God te wees. En dan sê die Hebreërs skrywer, ongelukkig werk dit nie so nie. Hoekom? Omdat ons nog leef soos die mense rondom ons en nie afgesonder en heilig nie. Ons beklei nog, ek het daai gedeelte gelees hier in Efesiërs, waar hy sê, ons beklei, ons is woedend, ons is verbitterd, ons is opvleend. En hoeveel kere sien jy nog in senior lidmate se lewe? Laat daar alles behalwe die karaktertrekke is van Jesus Christus nie. Dat hulle dit nie weerspieël nie. Nog nie op daardie punt gekom het nie. Wat vir ons sê, as jy in Jesus Christus behoort, het ek jou afgesonder. Ek het jou een kant gesit, ek het jou speciaal gemaakt, om deur jou leefwyse te wys dat jy anders is. Dat die wereld kan sien, dat jy aan my behoort. Ek sit vanoggend twee van my katkesante ook, en ek het dit verlede week ook gesê. En ek wil dit weer ook vir u sê, dit geld nie net vir ons jong mense wat verlede week belydenis afgelê het nie. Dit geld nie net vir hulle ouers wat hier sit nie. Ons middeljariges nie. Geld ook vir ons seniors. En soveel te meer. Kan ek dit sien, steek gou jou hand op, hoeveel van u het kleinkinders? Steek gou jou hand op. Weet jy wat beteken dit? Jou kleinkinders
Jou kinders het genoeg kritiek wat hulle kan lewer. Maar jou kleinkinders moet in jou leven kan sien dat jy aan Christus behoort. Hulle moet in jou leven kan sien dat jy afgesonder is van God. Dat jy heilig lewe. Dat jy nie tantrums gooi nie. Dat jy ander in ag neem, dat jy ander kan vergewe. Daarom, sê hy, God het julle gekies om in Christus vir hom afgesonder te wees, om anders te wees. Is dit so in ons levens? En wanneer dit die geval is, dan sê hy ook vir ons. Ons het dit ook gesê met die wet. Daar is sekere riglyne. Maar ons weet dit uit die aard van die saak. Dis moeilik. Dis nie so eenvoudig nie. Paulus, seker die grootste van die apostels, met al sy briewe wat ook geskryf is, het dit ook erken en gesê, wow, ek weet net nie meer nie. Ek probeer so hard, maar elke keer doen ek dit wat ek nie wil doen nie. En dit wat ek moet, dit wat ek nie wil nie, dit doen ek. Daar die frustratie, daar die wete, dat ons self nie daartoe in staat is nie. Want as ons op ons eie gaan probeer, broers en susters, gaan ons dit nie reg kry nie. En daarom sê hy ook hier vir ons, die Heilige Gees, hy sê dit vir ons in verse 3 en vers 14, kom ons lees dit net gou weer saam. Hy sê vers 3, hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees, wat daar in die hemel is. Vers 14, die Heilige Gees is die waarborg, dat ons ook verder sal ontvang, wat God beloof het. Wat wil hy daardoor sê? Paulus het gesê, ek is tot alles in staat, deur die krag wat God my gee, en hierdie krag ontvang ek van die Heilige Gees. Neem kennis, broers en susters, God se Gees is daar tot ons beskikking. Hy het alles wat ons nodig het, vir ons gegee. In die eerste plek het hy vir ons die verlossing gegee. In die tweede plek kom hy, en hy maak ons nuut deur Jesus Christus. Iemand wat in Christus is, is 'n nuwe mens. In die derde plek, gee hy ons die krag om te leef soos hy wil, wanneer dit vir ons moeilik raak. So, uiteindelik, het ons nie eintlik 'n verskoning. Uiteindelik, val ons terug op Godse beloftes, op sy krag, en nie op onsself nie. En hoe meer ons dit besef, dat ons van God afhanklik is, daar die versie wat sê, salig is hulle wat weet, hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle word die koninkryk van God. Hoe meer ons dit besef, hoe meer ons terugval op God en op sy krag, hoe makkeliker sal dit ook vir ons gaan. Nooit sal ons volmaak wees nie, want luister wat sê hy hierso. Dit wat julle ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat in hom behoort, volkome sal verlos. Lieve vriende, sien hier lidmate, ons moet dit maar vir mekaar sê. Ons sal nooit 100% aan God se vereistes kan voldoen nie. Maar ons moet maak soos Paulus gesê het, ek maak my los van dit wat agter my lê en ek gryp vooruit asof ek dit in die hande kan kry. Ons mag nooit ophou nie. Ons mag nooit moed opgee nie. Die Here wil vir ons al sy beloftes in oorvloed gee. Daarom weer eens geen verskoning. Sy Heilige Gees is daar vir ons. Die laaste ene, ons staan dan so, onder sy heerskap, by. Hy is ons Heer, hy is ons Here. Ons staan onder sy volle bestuur, onder sy volle beheer van ons lewe. En omdat het so is, omdat ons weet, hy wil vir ons die beste, hy wil vir ons die oorvloed gee van al sy seëninge. En inderdaad doen hy dit elke dag. Iemand ook vir my sê, die Heere seën jou, dan sê ek, wow, hy doen het al soveel, ek weet nie wat om met alles te maak nie. Dis wat die Heere met ons doen. As ons net daarop ingestel is, dan besef ons hoe groot sy seëninge is. Al hierdie goed wat ons vanoggend hier genoem het, broers en susters, kan ons dan nie anders, as om te sê, Heere, U is so groot, U is so goed, aan U toe kom, kom toe, al die lof, eer en aanbidding. Daarom, broers en susters, omdat dit waar is, omdat die geheim uit is, God het jou lief, so lief het hy jou gehad,
Daarom het hy gekom en deur Jesus Christus jou sondes kom verlos. Jou sy kind kom maak, deel gemaak van sy volk, sy verbondsvolk, sy verloste volk in Jesus Christus. Dat dit kom doen het, kom hy elke dag deur sy Heilige Gees en hy gee vir jou alles wat jy nodig het. Wanneer jy dit alles ontvang het, dan sê jy, Here, hier is ek opnuut. Ek staan onder u heerskappy. Want hy is geroep, Jesus Christus, bo alle magte en kragte wat in die hemel of op die aarde kan wees, om die hoof te wees van hulle wat hom aanbid. Daarom kom die Here ook vanoggend weer vir u en sê vir u, senior lidmaat, elkeen ander wat hier sit, mag jy ook vandag, omdat jy hierdie dinge weet, en môre en oormôre, totdat jy hom ook hoog ontmoet, mag jy sy genade en sy vrede ervaar in oorvloed.